dankie dat jy ingeskakel het vir Nuusdag om 8. By die volgende halfuur gaan ons jou op die hoogte bring van 'n verskeidenheid van stories wat vandag opslaa maak. Bly ook geskakel vir die sportsegment en die jongste cricket, sewes en rugby nuus. En oudergewoonte het ons ook vir jou 'n paar kykersfoto's. Ons praat oor die gewildste onderwerpe op Twitter en ons kry jou mening oor superhelde op die rugbyveld. Drie leerders van Hoërskool Driehoek in Vanderbijlpark is vanoggend oorlede toe 'n loopbrug tussen twee skoolgeboue ineengestort het. Talle ander leerders is beseer, waarvan sommige met veelvuldige beserings deur helikopters van die toneel na verskeie hospitale geneem is. Nuusdag was op die toneel. 'N betonblok van die loopbrug het omstreeks 8:00 vanoggend ineengestort toe leerders op pad na hulle klasse toe was. 'N graad 12 seun, Royden Olkers, en twee graad 8 leerders, Marley Curry en Jan Drystein, is oorlede. Volgens nooddienste is meer as 20 skoolkinders ook beseer, waarvan 5 in 'n kritieke toestand is. Ek het uit die saal uitgeloop na my klas toe, wat aan die linkerkant is, en toe hoor ek 'n harde geluid aan my regterkant. En toe ek sien toe kyk, toe sien ek een stuk van die brug het ingeval op kinders. En toe ek afkyk, toe sien ek die kinders onder die stuk cement lê. Die een meisie, sy bene was vastgevang. Ek het nie die ander mooi gesien nie, maar dat weet dat die meisie sy mond uitgekom. Ek weet wie sy was nie. En ek het net sien toe gestaar, ek nie geweet om te doen nie. Tot ek iemand gehoor het geskree het, my aandag weggevat het. Toe gaan ek, toe sê, wat geskree het in die saal gaan, toe gaan ek in die saal in. Die video wys hoe kinders en ander mense self probeer het om die betonblok op te lig, voordat nooddienste opgedaag het. Die skool is kort hierna ontruim. Talle geskokte ouers het na skoolure nog op die skoolterrein gewag vir nuus, of hulle kinders se skooltasse kom afhaal. Jong, dit het so vannacht gewees, hy het my omtrent 8:30 gebel. En maar sy het my gebel en toe ek basis amper die voorde na oor neergegooi en ek net gery. Toe sy sê 'n brug het geval, toe en sy huil, toe kom ek net. Die Gautengse LER vir onderwys het die skool kort na die voorval besoek en gesê die departement sal instaan vir diegene wat nie 'n mediese fonds het nie. It's indeed painful for the leadership of the school to notify these parents that someone they saw this morning happy to come to school, they have to deal with logistics of death. Die polisie en die menseregte kommissie was ook op die toneel om die voorval te ondersoek. In terms of our preliminary assessment, it appears that there has been a lack of maintenance of school infrastructure. Obviously, we are still awaiting formal reports from both the school and the department. Die skool het vanmiddag 'n roudiens in 'n nabygeleë kerk gehou. Die Hoërskool Driehoek sal tot verdere kennisgewing gesluit wees en die onderwysdepartement sê hulle eerste prioriteit is nou om traumaberading te verskaf aan leerlinge en ander wat deur die ramp geraak is. Eugenie Kriegen vir Nuusdag in Vanderbijlpark. Die hartseer storie het ook vandag baie reaksie op Twitter uitgelok. Suzanne het gaan kyk wat daar oor getweet word. Rosanne, ja, die hashtags wat in die verband gebruik word is meestal Hoërskool Driehoek en Vanderbijl. Nou, Suid-Afrikaners het regtig vandag hulle harte vir die slagoffers van die hoërskool oopgemaak. Die meeste mense het medelee uitgespreek met die slagoffers en ook hulle naasbestaandes. Ander het dit na 'n paar onsmaaklike tweets duidelik gemaak dat politiek en rasisme nie by die ramp ingesleep moet word nie. In ander nuus het organisasies soos OUTA as ook individue, advokaat Shamila of Shamila Betooi vandag verwelkom as die nuwe hoof van openbare vervolgings. En terwyl al meer vuil wasgoed by die Zondo-kommissie uitgehang word, meen Twitterati dat dit nou tyd word vir die skuldiges om aan die pen te begin ry. Een gemeenskap in Pretoria sukkel om tot verhaal te kom nadat 'n bekende veearts by sy praktyk doodgeskiet is. Dr. Freddy Malan is gisteraand deur twee mans aangeval. Al wat gesteel is, is selfone. Daar heers groot hartseer by die Jacaranda Dierehospitaal in Valeria. Malan is noodlottig in die bors gewond.
Hy het vir meer as 3 dekades die praktyk bestuur. Van Malanse kliënte het blomme gaan neerlê op die plek waar hy gesterf het. Ons was hier gewees tot net so na 5 en ek het ook 'n lekker lang trekkie gegee. En net na ons weg is, moes dit gebeur het. Ons is omtrent 6:15 weg en daarna het hoor ons net hy was geskiet, maar ek moet sê hy was 'n baie goeie mens, baie saggeaard, hy het die hondjies behandel asof dit jou eie kinders is. So ek kan nie glo dat iemand dit aan hom gedoen het. Hy was nie net my veels nie. Hy was 'n dierbare vriend. Baie lief vir sy familie, geliefd onder al sy kliënte, altyd bereid om na jou te luister. Ek weet nie, dit is so onwerklik wat so iets moes gebeur. Ek gaan hom mis, want niemand sal sy plek kan vat nie. Malanse familielede het ook vandag die dierehospitaal besoek, maar sy broer was te emosioneel om onderhoude toe te staan. Niemand is nog in verband met die moord in hegtenis geneem nie. Kom ons kyk kortliks na 'n paar van die gebeure wat nog vandag opslag gemaak het. Protesaksie teen Eskom se voorgestelde tariefverhogings duur voort. Die kragrees staar opstand deur die Soweto Action Committee, die United Front en NUMSA in die gesig. Hulle wil sien dat die energiereguleerder NERSA Eskom se voorstel van 'n verhoging van 45% oor 3 jaar afkeur. Inwoners van Soweto is met sowat 15 miljard rand in die rooi weens onbetaalde kragrekeninge. Openbare verhore oor Eskom se versoek duur voort. Koop se woordvoerder Dennis Bloem was vandag aan die woord voor die kommissie van ondersoek na staatskaping. Bloem sê Bosasa het die departement van korrektiewe dienste lam gelê. Hy het ook getuig dat Bosasa moontlik betrokke was by die dood van Wernie Petersen, wat ook baie uitgesproke oor sy wantroue in Bosasa was. 'n Voormalige aanklaer, Simpiwe Mlotshwa, het vandag voor die Mogoro-kommissie getuig. Hy beweer dat 2 senior amptenare van die Nasionale Vervolgingsgesag, Nombo Jiba en Lawrence Mkhwebi, ingemeng het by die Cato Manor moord en rampokkery saak. En president Cyril Ramaphosa is deur die Nasionale Persklub aangewys as die 2018 nuusmaker van die jaar. Ramaphosa is sedert Februarie verlede jaar pal in die nuus op politieke en ekonomiese front. Dit was 'n groot dag vir advokaat Shamila Batoyi. Sy het vandag amptelik begin as die nasionale direkteur van openbare vervolging. Batoyi laat egter geen gras onder haar voete groei nie. Sy het reeds met voorlopige gesprekke begin om 'n taakspan saam te stel om aantuigings wat voor die kommissie van ondersoek na staatskaping gemaak word te ondersoek. The NPA Act does provide for creating a capacity to deal with certain specified crimes. What I can say at this point is that the allegations are unprecedented in terms of the scope, nature, complexity of corruption. And it requires a highly specialized, well-funded entity to be able to deal with this. The NPA is under a lot of pressure as it is, and so it requires a certain very specific response to these issues. Tolgeld op die landse nasionale snelweë gaan volgende maand met 4.5% styg. Die nasionale padagentskap SANRAL sê die verhoging strook met die toltariewe aanpassings wat deur die ministerie van vervoer bepaal is. Die duurder tolgelde sal van krag wees op die N3 tussen Johannesburg en Durban, as ook die N4 tussen die Mosambiekse grens en die Botswana grens. Die nuwe tariewe geld ook vir dele van die N1, N2, N17, N12, R30 en R21. SANRAL het opnuut benadruk dat die koste van paaie wat herbou moet word hoog is, omdat gereelde instandhouding agterwee gelaat is deur die vorige regering. Dis tyd vir jou fotos en met ons mooi natuurskoon kan dit nie anders as om weer die hooftema van vanaand se fotos te wees nie. Ons sluit ook 2 mooi skote van bergpasse in en jy kan gerus ook jou fotos aanstuur via ons onderskeie sosiale media netwerke of e-pos dit na info@nuusdag.co.za.
Pieter van der Spy kuier by sy sister op Brighton en sê hy het die ongelooflike pragtfoto van haar huis afgeneem. Elizabeth Braaf spog met Berrydale se natuurskoon. Sy het haar kamera byderhand gehad toe sy deur die pas buite die dorp gery het. En Martin Blighnout was heeltemal bekoor deur die sonsondergang by Riverview Lodge tussen Potchefstroom en Viljoenskroon.